is Maxime. Goeiedag, ek is Lisa. Goeiedag. Goeiedag, ek is Ksenia. Ons leer Afrikaans. Ek geniet baie die taal. Ek geniet baie die Republiek van Suid-Afrika. Het is baie mooi en ek hoop dat ons Suid-Afrika sal besoek en dit sal regtig die beste keuse wees. Die natuur van Suid-Afrika is baie mooi. So, en Afrikaans is 'n baie mooi taal. Ja, en er is baie Afrikaanse woorden en die vrolijkste ding is pampoen met kalkoen. En ek leer Afrikaans om met die pragtige boere te praten, want die boere is een van die beste mensen in die wereld. Ja, ek denk so. Sê my, wat is julle gunsteling Afrikaanse woord? Het is een baie moeilijke vraag, maar ik geniet die woorden wat mijn onderwijzer Monica geniet, dus uitblinker. Ek is passievol oor die woorde pragtig, uitstekend en skouspelagtig. En my geliefkoosde uitdrukking is natuurlijk tot by jou om dankie. My geliefkoosde woorde is kykie. Dis baie oulik, ek dink. Miskien so en toe. Ja, dis baie oulike woord. Ongelooflijk. Ongelooflijk. Het is jammer. Jammer. En ek hou van die sinne wat sulke deeltjies soos zeer mooi of pijnlijk ongelooflijk, ek weet niet. Ik geniet de klink. Dat klinkt mooi. Het is een beetje snacks voor Roes, maar dus... Ja. Ons hoop dat ons julle baie binnekort in Suid-Afrika gaan sien. Laat weet as ons fondsinsameling moet hou, hoor. Ja. Afrikaans.com, jou tuiste vir alles oor Afrikaans.